Vleisentraal en Sigurd Masarel beplan om kragte saam te span om wol te werf en te hanteer. Anton Vos en James de Jager gesels vanochtend oor hierdie groepe se planne. So goeiemôre Anton en James en baie welkom aan albei van julle. Goeiemôre Elsa. Goed, kom ons begin met so 'n bietjie agtergrond. Anton, geef ons so 'n bietjie meer agtergrond oor Vleisentraal. Elsa, môre. Ja, Vleisentraal is seker al 80 jaar in die bedryf in die bemarking van lewende hawe. Ons het 7 filiaalmaatskappye landwyd met bemarkers in al die gebiede wat lewende hawe namens die produsente verkoop. Dit word gedoen via 1600 veilings wat ons jaarliks hou, asook dan nou uit die handtransaksies. En die mees onlangse toevoeging is natuurlik die online veilings wat ook 'n groot rol begin speel het. So Vleisentraal gaan uit en ons besoek al ons produsente en help hulle om hulle kuddes te verbeter en sodoende bemark ons hulle lewende hawe. Goed, James, 'n bietjie agtergrond oor Sigurd Masarel. Sigurd Masarel is 'n baie ou Europese maatskappy gesetel in Frankryk. Hulle is van 1846 al in die wolbedryf en van 1948 in Suid-Afrika. So ons het al baie diep spore getrap as wolhandelaars in die wêreld internasionaal. En ons het so ongeloof, so in 2008 het ons 'n makelaarsbesigheid ook begin, 'n wolmakelaarsbesigheid. En ons die pyplyn lyk eintlik baie goed wat dit aanbetref, want ons kan van die boer af regdeur tot by die eindproduk kan ons die kwaliteit verseker in wol wat ons gaan verhandel. Maar wat ook interessant is, is dat die familiebesigheid is oor die hele kleedwolmark gesetel. Dit is in Australië, Nieu-Seeland, België en natuurlik dan ook Suid-Afrika. James, ek is nou baie nuuskierig om te hoor van waar die gedagte of die behoefte om saam met Vleisentraal te werk. Man, ons het natuurlik ons in 'n volume spel, ons in 'n volume game, so ons is volume gedrewe, die marges is baie laag. So ons is 'n volume spel waarin ons speel. So Vleisentraal wou alreeds in die veeselbedryf 'n hele rukkie terug al inkom en daaroor het ons toe besluit ons gaan saam kragte saamsnoer omdat hulle so goed gesetel is, hulle voetdruk in die land is so gesond dat ons gedink het en groot, so dit is hoekom ons gedink het ons gaan met hulle saamspan en eerder dat ons teen mekaar werk, eerder saam met mekaar werk. So dit is waar die ding vandaan kom, want ons is absoluut volume gedrewe. Anton, het jy enigiets om by te voeg? Elsa, van Vleisentraal se kant af dink ek die belangrikste was dat die behoefte het al hoe meer en meer van ons produsente kant af gekom. Jy weet die vertrouensverhouding tussen ons bemarkers en die produsent is so groot dat die boer vra, maar kan julle my nie help met die wol nie? Wat maak ek nou met my wol as ek my lewende hawe deur julle bemark? En ons was op soek na iets anders, iets uniek, weg van die tradisionele koöperasiemodelle. En ek en James het mekaar saam met Chris Trotsky op 'n stadium op die lughawe ontmoet en kyk of daar nie ander maniere is hoe ons hande kan vat nie. En eintlik soek jy in die proses vir note wat dieselfde kultuur van jou eie maatskappy het. En ons het net besef ons van Vleisentraal se kant af en James hulle is unieke maatskappye wat dieselfde inbors het om vir die boer op die einde van die dag 'n beter diens te kan lewer. Anton, terwyl ek nou met jou gesels, hoe en tot watter mate gaan boere of produsente hierby baat vind? Also, ek dink die heel eerste belangrike punt is dis meer koste-effektief. Jy weet die tradisionele maniere is dat al die bemarkers gaan besoek die boer en tyd is vandag vir ons almal baie belangrik. Ons almal sit in 'n situasie dat ons produk moet verbeter en 'n beter produk in die markte kan sit. So vir produsent is dit ook sy tyd is kosbaar, hy werk op die plaas om te doen, hy het 'n groot span om te bestuur, want ons beweeg al hoe meer en meer na groot boerderye toe. En daai boer is ook nie meer net 'n boer nie, hy's 'n bestuurende direkteur van 'n baie groot maatskappy. So sy tyd is vir hom ook kosbaar. En dit is vir hom makliker om met, kan ek dit amper noem, 'n een-stop winkel te gesels en hy kry al sy dienste wat hy nodig het by een bemarker. James, is daar nog iets wat jy kan uitsonder na aanleiding van daai vraag?
Ja, nee, absoluut. Ek dink vandag gaan het oor waarde toevoeging en naspeurbaarheid. Ek dink dit is die waarde wat ons gaan toevoeg. En dit bijvoorbeeld, ek het een kliënt wat ons aan wol moet voorsien van 500 ton wat ons volgende jaar moet lever. En dit gaan uit en uit oor een gehaltemerk. En die gehaltemerk is ons baie belangrik. Ons certificeer ons boere onder die Abolusie-program, een standaard wat ons het. En die 500 ton moet absoluut aan die Abolusie-certificeringsprogram of standaard voldoen. So vir ons gaan dit nie net om wol te bemark, dit gaan oor ware toevoeging en naspeurbaarheid, dat die persoon wat die kledingstuk in die einde van die dag dra, natuurlijk ook die weet waar die product vandaan kom en dat dit gesertificeer is, dat dit dierenvriendelik is, omgevingsvriendelik en natuurlijk dat daar een sociale verantwoordelikheid was. So dit is vir ons belangrijk. So en dink met Vleis Centraal saam, het ons hierdie volumes nodig en dit is hoe ons die ware kan toevoeg na die nuwe kliënte wat ons gaan natuurlijk ondersteun en natuurlijk ook die ons huidige kliënte. Anton, terug by jou. Hoekom dink jy is hierdie type initiatiewe belangrik wanneer 'n mens oor die algemeen daarna kyk? As jy oor die algemeen daarna kyk, as jy kyk na die groeiende bevolking, spesifiek net in Suid-Afrika en dan die hele wêreld, sit ons met 'n situasie wat die verbruiker wil keuses maak. Die verbruiker wil doodseker wees dat die vleis op sy bord gesond is. Hy wil seker maak dat die klere wat hy aantrek, daai diere goed behandel is. En dis wat ek aansluit by James, die naspeurbaarheid en ek kan toevoeg die biosekuriteit. Ons moet seker maak dat die lewende hawe gesond is, dat ons die beste produk vir die verbruiker daar buite kan neersit. James, wanneer tree hierdie planne in werking? Ons het eintlik ooreengekom dat dit al die 1 April in plek sal wees. So ja, ons het die eerste vragter wat nou al afkom na ons toe. So ons is baie opgewonde. Ek dink die ding gaan sneeuwbal. En vooral om die rede is dat ons mededingend is en natuurlijk ook kostecompeterend is. Dink ek ons gaan redelike volumes kry. So ja, die ding is al reeds in die gang. En ons is baie opgewonde om met Vleis Centraal saam te werk. So die wiel is in die rol. James, dink jy die landbousektor kan moontlik meer van hierdie type initiatiewe in die toekoms verwag? Ja, ek dink absoluut so. Ek dink almal is gedrewe en almal het 'n infrastruktuur wat swaar las op elke maatskappy dra. En ek dink daar waar sinergie is, nee, kan daar absoluut samewerkingsooreenkomste kom. So ek dink dit is die ding van die toekoms. Daar's baie dinge wat ons oor een stem en wat ons dienste kan deel. So ek is verseker daarvan dat daar meer sekuriteitsinkomste sal wees in die toekoms. En ek dink ook dit is die manier waarin ons landboubesigheid heen gaan. Anton, wat sou jy beskou as die grootste uitdagings in jou bedryf op die oomblik? As ek dink die belangrikste is dat ons eerstens die biosekuriteit moet ons implementeer. Die hele land is bewus van die back and claw probleem wat ons gehad het in die afgelope jaar. En ek dink die groot uitdaging gaan wees dat maatskappye sal hierdie verantwoordelikheid op hulle eie skouers moet neem. Hierdie verantwoordelikheid gaan nie vir ons gedoen word nie. En as jy wil 'n rol speel in die landboubedryf in die volgende 10 jaar, dan dink ek is dit belangrik dat jy jouself positioneer, dat jy jou onderskei van die res, sodat jy vir die verbruiker daar buite gee wat hy graag sal wil hê. Ek dink dit is so belangrik dat uitvoere in die toekoms 'n groter rol gaan speel vir ons landbouprodusente. Ek praat baie oor die voedselketting. Jy is bewus daarvan dat Vleis Centraal eintlik net 'n filiaal is van die houermaatskappy Subtropico Beperk. Subtropico Beperk is in verskeie fasette van die landbou reeds betrokke. So dis 'n landboubeleggingsmaatskappy om seker te maak dat ons 'n wydverspreide diens aan die produsent daar buite kan lewer. En James, enige iets wat jy sou uitsonder raak in jou bedryf? Ja, ek dink ons bedryf met die pandemie wat ons gehad het, is die groot internasionale groothandel van wolkledingstukke is natuurlik ongeweldig onder druk. Aanlyn verkope het redelik toegeneem, maar ons het nog steeds nodig dat mense wolkleer moet dra. Sodra iemand 'n wolkledingstuk koop, kan ons weer 'n kilogram wol in die pyplyn insit. En met die pandemie het dit ons natuurlik groot geruk, dat ons nie ons wol natuurlik kon skuif nie. So die groothandel is besig om 'n koers te kry. Die vraag na wol is besig om
koers te kry. So op die einde van die dag wat ek wil sê is dat ons moet wol anders te produseer en bemark. As jy wol op dieselfde manier bemark as wat jy dit 10 jaar terug gedoen het, gaan jy dieselfde resultate kry as 10 jaar terug. So ons moet dit anders te doen en dit is hoekom ons die standaarde het en dat die verbruiker gemaklik sal voel met wat hy dra. So en ek het ook altyd gesê is dat as 'n produsent wol anders te produseer bo die norm, dan behoort hy bo die norm prys te kry en dit is natuurlik waarheen ons gaan. So ja, groot aandeel het ons regtig 'n pootjie, maar ons is baie opgewonde in die vooruitsigte, kort vooruitsigte dat wolpryse gaan toeneem. James, is al enige toekomsplanne, enige ander toekomsplanne moet ek dalk byvoeg in die pipeline wat Sigurd Masarel betref? Ja, absoluut. Ons het nou net met 'n maatskappy hande gevat. Ons is die verskaffer van wol vir hulle en dis die Kering groep en dit is die mense wat aan die Gucci's en daai mense wol verskaf. So ja, ons is daar's nuwe projekte, nuwe deure wat vir ons oopgaan. So ons is groot opgewonde oor die deure wat vir ons oopgaan in die internasionale bedryf en ons gaan daai voordeel wat ons daar in internasionale wolkringe kry, gaan ons deurvoer na ons produsente toe. Goed Anton, en toekomsplanne vir Vleis Sentraal? Ons aan ons kant is ons besig met die ontwikkeling van 'n platform. Die hele proses gaan daaroor dat ons waarde wil toevoeg tot die produsent se produk en sodoende 'n beter produk op die tafel of aan jou lyf vir die kliënt daar buite te kan gee. Net vinnig, want ons het ek dink 'n minuut oor, maar as elkeen van julle dalk net vinnig vir my ook kan verwys na speerbaarheid, want dit is ook iets waarna ons gereeld verwys hier op Grootplaas. So Anton, kom ons begin gou by jou. As ek dink die belangrike is dat die verbruiker daar buite wil weet waar kom sy kledingstuk vandaan, waar kom sy vleis wat op sy tafel is, waar kom dit vandaan? En dit is so belangrik dat ons die kwaliteit daarvan kan beheer en natuurlik die gesondheid daarvan. Verbruiker is so onbelangrik dat hy gesonde kos eet. James? In ons bedryf is naspeurbaarheid natuurlik baie belangrik in terme daarvan dat die verbruiker op sy kledingstuk selfs wil sien waar kom sy produk vandaan en daarmee saam gaan sy koolstofvoetdruk is ook belangrik. So dit raak al hoe meer 'n groter belangrike item of 'n keuse wat die verbruiker wil hê is om te weet waar sy goed vandaan kom en dat ek gemaklik voel met wat hy dra soos ek voorheen gesê het. So naspeurbaarheid is vir ons eintlik onderhandelbaar, dit is, dit moet daar wees en ek dink die wolbedryf is eintlik so ver voor wat dit aan betref met die programme wat ons het. So naspeurbaarheid vir ons is in plek en selfs in internasionale kringe weet mense presies waar elke baal vandaan kom en dit is vir ons belangrik. Goed, baie dankie vir elkeen van julle se tyd en baie sterkte ook met hierdie vennootskap, as 'n mens dit so iets kan noem, in die toekoms en al julle planne ook wat nog in werking gaan tree. Baie dankie Elsa, hoor. Dit was Anton Vos van Vleis Sentraal en James de Jager van Sigurd Masarel.